Goeiemôre en baie welkom by vanoggend se sessie. Vanoggend gaan ons 'n bietjie saamgesels oor die liturgie in die erediens en veral hoe ons Nissia kan gebruik binne die liturgie in die erediens. Nou ek weet dit is moeilik om 'n liturgie saam te stel sonder om 'n preekskets ten minste te hê. So ek gaan nie vanoggend vir jou die volledige eksegese doen oor die teks nie, maar ek gaan vir jou 'n teks gee en so 'n bietjie vir jou agtergrond gee oor die teks en hoekom ek die teks kies wat jy dalk later vandag kan gebruik wanneer jy 'n liturgie gaan saamstel. Maar voor ons begin, voor ons wegval met die keuse van die teks en so 'n bietjie dalk 'n kantnota oor prediking, wil ek vir jou net uitnooi om 'n bietjie te gaan dink daaroor oor wat 'n wonderlike diepte die Niceense geloofsbelijdenis 'n mens bied wanneer 'n mens begin praat oor preekreekse. Baie bekende skrywer Scott Gibson het al in sy boek Preaching with a Plan iets vertel van wat dit beteken om 'n preekreeks te bou. En ek dink Nissia, as 'n mens daarna gaan kyk, leen maklik daartoe om 'n preekreeks te skryf. 'n Mens kry dit byvoorbeeld in 12 artikels, net soos wat die apostoliese geloofsbelijdenis in 12 artikels opgesom kan word. Dink 'n bietjie vir jouself daaraan, as jy elke dag 'n ander tema of elke maand 'n ander tema aanbied en vir 12 maande dalk 'n bietjie so in diepte na die Niceense geloofsbelijdenis gaan kyk. Kom ons kyk 'n bietjie na prediking. Wanneer ons dink aan prediking, dan herinner dit ons aan die manier hoe ons geleer het hoe om te preek. Nou vir die afgelope 30 jaar, so van 1989 af, het Prof Teens 'n baie bekende preek of 'n basisteorie vir prediking ontwikkel. In hierdie basisteorie vir prediking noem hy dat ons van teks na preek toe kan skuif. Maar Prof Teens self het al in sy eie prediking van daardie tyd tot 2011 baie verander in sy denke. En so beskryf hy prediking weg van daardie deduktiewe styl wat hy voorgeskryf het na 'n deduktiewe en 'n induktiewe styl. En ek dink induktiewe prediking is 'n manier hoe mens deur vorm, struktuur en konteks van die hoorder ook 'n groot verskil kan maak in jou prediking deurdat die hoorders ook eksistensieel betrokke kan wees in jou prediking. En 'n mens kan hierdie werke, kan 'n mens 'n bietjie verder lees oor induktiewe prediking by mense soos Eugene Lowry en Fred Craddock en selfs mense soos professor Thomas Long. Hulle skryf baie oor hierdie induktiewe preekstyl. Maar ons teks wat ek gekies het, en jy sal nou hoor hoekom ek hierdie teks dalk gekies het vir vanoggend, is Markus 9 vers 2 tot 8. En dit gaan oor die transfigurasie. Jy kan saam met my die teks volg. 6 dae later het Jesus vir Petrus en Jakobus en Johannes saamgeneem en hulle op 'n hoë berg gebring waar hulle heeltemal alleen was. Toe het hy sy voorkoms voor hulle oë verander en sy klere het blink geword. Spierwit soos niemand op aarde dit kan maak nie. Elia en Moses het toe aan hulle verskyn en met Jesus gestaan en praat. En toe sê Petrus vir Jesus: "Rabbi, dit is goed dat ons hier is. Laat ons 3 hutte bou, een vir u, een vir Moses en een vir Elia." Hy het nie geweet wat hy sê nie. So verskrik was hy saam met die ander. Daar het toe 'n wolk gekom wat sy skaduwee oor hulle laat val het. En uit die wolk het daar 'n stem gekom: "Dit is my geliefde seun, luister na hom." En met eens toe hulle weer kyk, sien hulle niemand meer nie, net Jesus alleen by hulle. Nou die rede hoekom ek hierdie teks kies vir vanoggend wat jy dalk kan gebruik in jou samestelling van jou liturgie, is omdat dit my laat herinner aan daardie teksgedeelte of daardie gedeelte, die artikel waarna die Niceense geloofsbelijdenis verwys wanneer hy sê God uit God, lig uit lig. Een van die bekendste teologiese skeeftrekkinge van Arius staan bekend as Arius se silogisme. Nou wat Arius daardeur sê is dat Jesus uit God uitkom. Met ander woorde, dat Jesus vanuit God gebore word en dit beteken dat Jesus het 'n begindatum. En as Jesus 'n begindatum het, dan kan hy tog nie God wees nie. En daarom, en hierin lê Arius se dwaling, in sy silogisme, dat Jesus het 'n begindatum. As dit sou gebeur het, dan sou dit mos gesê dat Jesus nie werklik waar God is nie. In hierdie teksgedeelte wat ons saam gelees het, sien ons iets van die verheerliking van Jesus op die berg. In sy transfigurasie, iets van die heerlikheid van Jesus self. Ek het iets raak gelees wat vir my baie interessant was. Daar word vertel van die bekende kerkvader Irenaeus. En hy het 100 jaar voor die Niceense geloofsbelijdenis gestry teen die dwaling van gnostiek, die kennis. En hy het gesê dat Christus gee kennis en Christus onttrek dan. Hy het daarteen gestry teen die gnostiek, teen die gedagte dat Christus die kennis bied en dan onttrek.
Maar wat interessant is dat Irenaeus eintlik 'n disipel was of geleer het en volg nou hierdie lyn. Hy het geleer by Polycarpus van Smyrna. En jy weet hoe Polycarpus gesterf, daardie verskriklike marteldood. Maar die lyn kan nog verder teruggevoer word na Johannes self. Polycarpus het geleer by Johannes, was 'n disipel van Johannes. En waar was Johannes? In hierdie teks, by die transfigurasie. Hier was Johannes betrokke by die verheerliking op die berg. En daarom staan hierdie teks vir my so uit. Kom ons praat 'n bietjie oor preekstyle. Ek wil graag van hierdie preek gebruik maak van vanoggend om so 'n bietjie iets te vertel van die estetika wat ons in prediking kan kry. Nou Johan Cele skryf in sy boek Binne die kringdans van die kuns 2007 van die ongelooflike groot diepte en betekenis wat kunswerke, die estetika vir prediking kan hê. Dink 'n bietjie saam met my, die hoorder, hoe hy of sy in sy eie lewe met kuns ook kan identifiseer en eksistensieel ook betrokke kan raak binne jou preek. In een van sy boeke genaamd The Living Voice of the Gospel in 2004 gebruik hy die volgende kunswerk. Hy vertel van die San Marco Museum in Florence, waar Fra Angelico se skildery oor die transfigurasie teen die muur is. En hierdie skildery kan jy nou op die skerm sien. Hierdie skildery sê iets van wat dit beteken om Jesus Christus te beleef. Nou, langs die randfigure op die skildery kan jy duidelik vir Elia en vir Moses sien en hulle is geestelik randfigure, maar hulle is letterlik ook landfigure op die skildery, soos of mense dit kan sien. So letterlik en figuurlik dui dit op randfigure. Op die voorgrond sien 'n mens hierdie 3 disippels, Petrus, Johannes en Jakobus, die binnekring van Jesus. Jy sien hulle verwondering waar hulle voor hierdie verheerliking van Jesus kniel. Die hele blad van die skildery of die hele doek van die skildery word deur Jesus beslaan in wit liggul. Om iets te sê van sy verheerliking. Maar soos enige ander skildery, wanneer 'n mens daarna kyk, is daar ook 'n diepere dimensie, 'n tweede dimensie. As jy fyn kyk na die skildery, kan jy ook sien dat Jesus met sy arms uitgestrek staan, soos wat hy op die kruis sou hang. Hier is 2 dimensies van Jesus. Jy kry die beeld van die verheerlikte Jesus, die transfigurasie in die teks wat ons gesien het, maar jy kry ook dieselfde beeld van Jesus aan die kruis, ten volle mens. Jesus se lyding en sterwe. En nou die vraag wat professor Johan Cele vra met hierdie skildery. Wie is Jesus vir jou? Dit is iets waarna ons konkreet na die hoorder toe kan gaan in hierdie teks. En estetika help ons dat die hoorder in sy of haar eie lewe ook die vraag in hulle lewe kan vra. Kan ons 'n bietjie kyk na liturgie, want dis tog die opdrag wat ons gaan ontvang vanoggend. Hoe beskou ons in die Hervormde Kerk tradisioneel liturgie? Die basiese struktuur van liturgie in die Hervormde Kerk is maar iets wat ek en jy baie goed ken. Ons kry 'n ontmoetingsdiens, 'n verontmoediging en 'n versoening, 'n woorddiens, 'n antwoorddiens en so kan 'n mens aangaan in die liturgie. Daar's altyd handelinge wat plaasvind in die erediens. Lof, skuld, woord, antwoord. Dis goed wat ek en jy tog so goed ken. Maar ek wil jou vanoggend uitnooi om so 'n bietjie verder te dink oor die gewone klassieke tradisionele manier van dink van liturgie in die erediens. Ek wil jou 'n bietjie jou aandag fokus op die navorsing wat Van der Skyf gedoen het in 2008. Van der Skyf het 'n klomp kerke in Suid-Afrika, Afrikaanssprekende kerke, die hoofstroomkerke gevra om deel te neem aan sy navorsing. En hy het aan 'n klomp predikante en hoorders in die erediens vrae gevra oor hoe hulle die liturgie beleef, onder andere die Hervormde Kerk. En luister na sy bevindinge. Luister wat het sy navorsing getoon. Hy het gesê liturgie word vir baie gemeentes net beskou as 'n tradisie, 'n volgorde van handeling in die erediens. Dis nie iets lewend nie. Hy het verder gesê dat liturgie word baie keer deur die hoorder ervaar is formeel en staties. En die belydenis word ervaar as wêreldvreemd in die erediens en kan nie beskou word as deel van die daaglikse lewe van die hoorder nie. Hy sê eintlik die hoorders word passief en die liturg bepaal die liturgie in die erediens.
Wat hy voorstel van der Schuyf is 'n ander model vir liturgie en ek is seker jy het al gehoor van hierdie model. Hy beskou dit as die liturgie van die lewe. Nou hy beskryf dit hierdie model as 'n fiets se traprad en agterwiel. Hy sê dat die traprad in 'n fiets is eintlik die liturgie wat binne in die erediens plaasvind en die agterwiel is die liturgie van die lewe. Daar's 'n wisselwerking tussen die traprad en die agterrad of die agterwiel van 'n fiets. As die een draai, sal die ander een draai en dit moet in mekaar se swere, in mekaar se sirkels, moet dit 'n verskil maak, moet dit 'n beweging veroorsaak. As daar 'n diskonneksie is tussen die twee, sê Van der Schuyf, dan sal die fiets gaan stil staan. En dis die uitdaging. Die uitdaging is om 'n hoorder eksistensieel ook in jou liturgie in te trek, dat hy of sy, wanneer hulle deelneem aan die liturgie en die erediens, ook daarmee kan identifiseer in hulle eie lewe. So ek wil jou vandag laat met 'n opdrag. Skryf 'n kort kreatiewe liturgie vir die erediens oor die teks wat jy gehoor het vandag, Markus 9 vers 2 tot 8. Die doel daarvan moet wees, laat die belydenis 'n eksistensiële ervaring word vir die hoorder. Maar vir my asseblief formalistiese en statiese liturgie in die erediens. En as jy kan, probeer kyk na die wisselwerking tussen die liturgie in die erediens en die liturgie in die lewe.